Goeienaand broeders en susters. Baie welkom aan almal van u vanaand by hierdie lofsangdiens van ons. Dis so 4 keer in die jaar wat ons so aand het soos vanaand van heerlike samesang waarin ons die Here groot maak, eer vir wie hy is en wat hy vir ons gee. Ek wil ook graag vanaand spesiaal welkom sê vir die lidmate van ander gemeentes wat hier is. Vanaand is baie welkom hier by Bellville Oos. Dit is vir ons 'n voorreg om u ook vanaand in ons midde te kan ontvang. Die kollektes ook vanaand is vir die instandhouding van die erediens en vir die Bolandse bedieningsfonds. Hier by ons is die gebruik, kan dit by die deure afdra of u kan dit elektronies oorbetaal aan die kerk. Na die erediens vanaand kan ons lekker saam koffie en tee drink, lekker gesellig saam met mekaar verkeer. En dan dalk net, indien iemand nie mooi kan sien nie, is dit dalk jou bril is. Ek het probeer kyk, ek kom agter, iemand het hierdie bril nodig. Hy is opgetel op die parkeerterrein vanoggend deur die motorwagte, dus die bril is hier, ek gaan hom na die diens vir Elfriede gee, dus kom haal dit gerus af. Dan wat die lofsangdienste program betref vanaand, net 'n paar opmerkings daaroor. Die program gaan verloop soos wat u dit gaan sien op die skerm. Dus ons volg die skerm. Tog belangrik, indien daar dalk by 'n lied of 'n strofe 'n M staan, of 'n V of 'n K, dan beteken dat daai lied deur of die mans, of die vrouens, of deur die kinders gesing gaan word. Dis net vir duidelikheid. Indien daar niks, nie 'n M, 'n V of 'n K by 'n lied staan nie, beteken dit ons sing almal saam. Sodat daar vanaand geen verwarring is nie. En dan wil ek regtig dankie sê vir ons musikante wat hulle gawes ook vanaand tot beskikking van die Here stel. Ook tot opbou van ons gemeente. Sê dankie aan Bart, Andrei, Karike, Pieter hier by die klavier, Elrey, daar sit jy. En dan ook vir Werner. Baie dankie vir dit wat julle vir ons voorberei het. Ons verklaar nou dat ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Terwyl u net so bly sit, kom ons buig die hoofde en dan gaan ek vir ons saam bid. Ons getroue en liefdevolle hemelse Vader, Here, ons dankie uit ons hart uit vir hierdie samekoms van gelowiges. Ons is by mekaar gebring deur u Gees, geroep om saam met mekaar u te ontmoet, u te verheerlik. Ons dank teenoor u uit te sing, ons bewondering teenoor u uit te sing. En te buig ook voor u woord. Here, baie dankie en ons bring daarvoor alle dank aan u en alle eer aan u. Dat u vir ons die groot geskenk gegee het van die geloof. En ons bely vanaand dit kom nie uit onsself nie. Maar is die kragtige werk van u Gees wat lewend maak.
Dankie dat ons begenadig is, ook met hierdie gawe. En daarom bid ons, seën ons, as ons vanaand al singende of al luisterende, saam met mekaar ons Christelike geloof bely. Maak dit, Here, 'n belydenis wat nie alleen oor ons lippe kom nie, maar maak dit 'n hartsbelydenis wat ons elke dag van ons lewe dra, waarin ons vashou. Maak dit 'n belydenis wat ons troos, ook in alle omstandighede, in ons eie lewe, maar ook in hierdie wêreld. Maak dit 'n belydenis wat ons ook met hoop laat leef, ons Here Jesus Christus tegemoet. Ons bid dit in sy naam. Amen. Kom ons lees saam, broeders en susters, uit Romeine 10. Romeine 10, ek wil graag 2 verse uit hierdie hoofstuk vir ons lees. Paulus skryf hier: As jy met die mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek. Met die mond bely ons, en ons word gered. Ek hoop u het dadelik uit hierdie woorde uit Romeine 10 gesien dat Paulus geloof en belydenis aan mekaar verbind. Nou 'n geloofsbelydenis soos die geloofsbelydenis van Nicea, kan ons sê is 'n openlike, is 'n opregte erkenning van die lewende God voor mense. Dis 'n erkenning, dis 'n belydenis van wie God is en wat hy in Christus deur die Heilige Gees in mense se lewens doen. Ons kan sê 'n geloofsbelydenis is 'n kort samevatting van hoe God homself as skepper, maar ook as verlosser aan ons bekend gemaak het. Geloofsbelydenis kan ons ook sê, is 'n samevatting, kort, kernagtig, 'n samevatting van die leer van die evangelie wat ons in die woord van die Here kry. Nou, byna alle Christelike kerke beskik oor 3 sogenaamde ekumeniese of algemene belydenisskrifte. Die eerste een ken jy baie goed, die 12 artikels wat ons baie gereeld in ons eredienste gebruik. Dis die eerste een. Die tweede een is die geloofsbelydenis van Nicea, wat van jare 1700 jaar oud is. Ons gebruik dit ook van tyd tot tyd in ons eredienste. En dan kry ons ook die geloofsbelydenis van Athanasius. Ek dink baie belangrik om te onthou is dat geen geloofsbelydenis sommer net op 'n dag klinkklaar verskyn het nie. Agter elkeen van ons geloofsbelydnisse sit daar 'n lang stuk geskiedenis. By tye selfs geskiedenis van stryd om die waarheid te bely, om dit helder en duidelik te formuleer, sodat Christene teenoor die wêreld kan sê presies wat hulle glo. Net 2 kenmerke oor die geloofsbelydenis van Nicea, wat ons vanaand letterlik gaan uitsing en uitjubel. Ek dink 2 besonderse kenmerke van hierdie geloofsbelydenis.
is dat dit besondere klem plaas op die godheid van Jesus Christus. En hierdie belydenis verwoord dit so, dis my baie mooi. Daar staan, voor al die eeue uit die Vader gebore, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader. Ek dink ons hoor hierin die geweldige belydenis, dat Jesus Christus nie net waarlik mens was nie, maar ook waarlik God. Dis die eerste kenmerk. En die tweede kenmerk van die geloofsbelydenis van Nicea is die baie mooi belydenis dat die Heilige Gees nie net van die Vader uitgegaan het nie, maar van die Vader en die Seun, dat hulle hom gestuur het om in ons te woon, in ons te werk. Mag jy vanaand met volle oorgawe jou Christelike geloof met jou hart, maar dan ook met die mond bely. En dink daaraan, dis 'n belydenis teenoor die hele wêreld van wat ons glo, die rykdom, die diepgang daarvan. Jy mag die oorgawe waarmee jy ook vanaand saam sing in hierdie belydenis, mag dit 'n inspirasie wees vir jou medegelowiges. Om hierdie geloof steeds te bly bely, daaraan vas te hou. Maar om ook hierdie geloof in hierdie wêreld van ons te bely. Die kosbare openbaring van die Here aan ons. Ons gaan nou, broeders en susters, die program volg, soos dit op die bord verskyn. Ek vra dat u vir ons net 'n oombliekie kans gee en ons kop ons af. Ons glo in een God, die almagtige Vader.
Ons glo dat God die skepper is van die hemel en die aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. Ons glo in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal.
Ons glo dat ons Here Jesus Christus deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword het. Hy het mens geword. Ons glo dat ons Here Jesus Christus onder Pontius Pilatus vir ons gekruisig is. Hy het gelei en is begrawe.
Ons glo dat ons Here Jesus Christus op die 3de dag volgens die skrifte opgestaan het en dat hy na die hemel opgevaar het. Ons glo dat ons Here Jesus Christus nou sit aan die regterhand van die Vader
en dat hy met heerlikheid sal terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ons glo dat daar aan Christus se koningskap geen einde sal wees nie.
Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit. En hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk.
Hoe tasbaar word wat ons bely, as ongemerkte dae skielik klots teen datums teen 'n muur en die boegstroom stil terugvloei deur eeue lank onthou. Ons reik vandag die hand na verre voorgeslagte. Oor soveel eeue saam dra ons die credo voort ter ere van sy naam. Ons mag steeds gereeld u kerk bely wat heilig is en tog so sondig broos. Algemeen, maar ook selfsugtig, liefdeloos. So skamel Christelik ons wat nou hier woon of een al verhuis het. Maar Heer, ons het ook saam bely die eng en enger drupstraal van ons tyd. Sal eendag weer uitbundig duin oor al sy oewers in u wye see en ons sal ewig leef. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes.
Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Ons hemelse Vader, ons dankie dat U deur U Gees U kerk gelei het om die heerlike evangelie van verlossing in Jesus Christus in mense taal te kan vertolk, saam te vat, liedere daaroor te kan skryf, sodat ons vanaand saam ons heerlike verlossing in ons Here Jesus Christus kan uitsing. En ons bid, Here, dat U ons elke dag van ons lewe in die waarheid sal lei. Dat elkeen van ons nie skaam sal wees om U in hierdie wêreld te bely nie. Nie skaam sal wees om die Christelike geloof te verdedig nie. Nie sal huiwer en skaam sal wees om dit ook in hierdie wêreld in te dra, te verkondig met 'n blye hart, met 'n oorgegewe lewe vol bewondering vir U ons God. Ons dankie, Here, dat U ons ook vanaand vir mekaar gegee het. Dankie dat ons deur mekaar ook bemoedig kan word, geïnspireer kan word om in die ware geloof te bly leef, daaraan vas te hou. Here, U kerk, bly die wonder van U Gees
En dankie dat ons dit kon beleef, ook vanaand saam met mekaar, soos wat ons saam kon sing, U ter ere, U ons God en ons Vader. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.